Elsa. Baie dankie, Jornay. Dit is tyd vir 'n politieke oorsig met professor Dirk Coetzee van die departement politieke wetenskappe by UNISA. Goeiemôre prof en hartlik welkom hier by ons. Baie dankie, goeiemôre. Ek dink ons moet sommer begin met die Bushiris. Wat is prof se opinie na aanleiding van dit wat tot dusver gebeur het of nie gebeur het nie? Wel, daar is 'n klomp verskillende faktore waarna mens kan kyk, of hoeke waaruit mens hierna kan kyk. Die een ding wat ek dink wat nou besig is om te ontwikkel, is die verhouding tussen Malawi en Suid-Afrika. Ja. Die diplomatieke verhoudinge, die komplikasies wat in die eerste instantie ontstaan het, as gevolg van die president se teenwoordigheid hier, toe die feit dat hulle sy vliegtuig deursoek het, wat in terme van diplomatieke praktyk effe ongehoord is, maar blijkbaar nie heeltemal onwettig in terme van diplomatieke praktyke is nie. Mm-hmm. En nou die aaneenlopende kwestie van die uitleveringsproses, want wat dit nou ter sprake bring ook, is nie net die bilaterale verhouding tussen die twee lande nie, maar ook die regionale organisasie, die Suid-Afrikaanse Ontwikkelingsgemeenskap. Daar is 'n protokol wat bestaan, wat al die lede aan gebonde is, vir die uitlevering van persone soos die Bushiris en ander persone wat vir wie daar aanklagte teen hulle is. So dis 'n toets tot watter mate hierdie organisasie ook kan funksioneer op 'n kollektiewe basis. Mm-hmm. Maar ek dink uiteindelik gaan dit 'n bietjie van 'n aanduiding wees van waar staan Suid-Afrika in die streek, in Suider-Afrika, en hoe ons gesien word as 'n boelie. In verhouding tot die kleiner Suider-Afrikaanse lande, en dat Malawi is besig om te konsolideer rondom die Bushiris, want dit lyk my asof hulle redelik groot sosiale figure in die land is, en dat hulle baie hoë aansien in die land het, en dat Malawi hulle nie, daar is nie eintlik 'n appetit om hulle uit te lewer nie. So ek dink dit is die interessante verwikkelinge wat besig is om plaas te vind in hierdie verhouding. Ja. Goed, dan kyk ons miskien na die EFF ook, want ek weet Julius Malema is die afgelope tyd weer baie in die nuus. Ja, ek dink die EFF is besig om deur 'n baie interessante maar moeilik verstaanbare periode te gaan. Mm. Ek dink die baie mense is baie bang dat die EFF besig is om veld te wen en dat dit soos 'n brand besig is om te versprei. Ek dink die teenoorgestelde. En dit is dat die EFF het in hierdie afgelope tussenverkiesings, die 95 tussenverkiesings, het hulle geen wijk gewen nie, terwyl hulle aan 'n hele klomp daarvan deelgeneem het, dat daar tussenverkiesings was in gebiede waar hulle veronderstel was om goed te doen. En wat baie interessant is dat Julius Malema teruggegaan het naar van die kiesafdelings, byvoorbeeld in die Vrystaat, en die mense daar het regtig berisp het, dat hulle sê, ons het vir julle teemde gegee, ons het vir julle kos gegee, ons het julle aangeruim met taksies na die stembusse toe, en julle het vir die ANC gaan stem. Nee? So dit is 'n aanduiding van dat aan die een kant is die EFF baie in die openbaar, dit is baie in die media, ek kry baie media aandag nou, hulle beweeg van een incident, so Senekal, Kliks, Brackenfell, na die ander een toe, en hulle exploiteer dit op 'n baie effektiewe manier, maar dit beteken nie noodwendig dat hulle steun kry nie. En ek dink dit is die een groot faktor wat die mens volgende jaar gaan sien, tot watter mate hulle steun het op plaaslike vlak. Vat byvoorbeeld hier Tswane, ne, daar is 214 raadslede, 107 daarvan is wijksraadslede, nie een van hulle is EFF nie. Die EFF sukkel baie om wijksraadslede te kry om verkies te word. Hulle kry hulle op die proporsionele lyste. So dit beteken dat hulle nie noodwendig genoeg ondersteuning het in spesifieke gebiede of genoeg gekonsentreerde ondersteuning om uiteindelik werklik 'n politieke rol te kan speel nie. Die ander belangrike faktor is dat hulle in die metro soos hier Tswane, Johannesburg, Nelson Mandela Bay, in al drie gevalle die sogenaamde kingmaker rol gespeel het. Ek weet nie precies wat die Afrikaans is nie. En dat in al drie gevalle, as die mens kyk waar hulle vandag staan hulle op die kantlyn, dat hulle nie meer die deurslaggewende rol speel nie. En een van die gevolge daarvan is dat hulle kan nie sê vir die kiesers volgende jaar, maar ons het in die proses ervaring van regering gekry nie.
men, in geen plek gaan die EFF vir enigeen van ons kan sê, ons het een huis gebouw nie. Mm. Nou, om het nou in een symbolische termen te kan stellen. Mm. Want hulle het nie ervaring van regering, hulle het nie daar die verantwoordelijkheid daarvoor geneem. En ek denk, baie mense begin vraag daar oor, tot wat in mate het die EFF een politieke plan? En is het niet dat hulle net van een incident naar die volgende incident beweeg nie? So dit is wat die EFF vir my baie interessant maak, om te sien waar hulle gaan inpas in die groter politieke prentjie. Want hulle verhouding met die ANC het so versier, dat hulle beide in Nelson Mandela Bay, sowel as Johannesburg, sowel as hier in Tswane, eindelijk nader aan die DA is, as wat hulle aan die ANC is. Ja. En ek denk ook, hierdie goedse Brackenfell en Senekal, daar trek nou een paar duisend ouwens op, maar dit is nie 2 miljoen nie, en ek denk, dit is dit, hulle, mense denk dan eens kielik, hier is nou, verskriklike ouwens op mens haat, en ek sien Julius, die nieuwe speeliekie, is nie nuut nie, hy het nou so die laaste week op Twitter, gaan soek hier die ene, die nou hierdie bebaarde boersjan gekry met so uittand, wat nou om sleg sê, en om dreig om te skiet, en dan het hy gister ook een ding getweet, van hierdie ou wat sê, hoe gaan hy hom doodmaak, en als, en dit was eindelijk ook een ou gebruik in die laaste 3 jaar van sekere Afrikaner groepe, dit is een zwarte wat iets sê, en dan post hulle dit, en dan denk jy, allemaal voel sa veralgemening, en om daai type speelikies te begin speel, wees dat hy, ek denk hy is uit politieke, hy het nie meer ammunisie nie, op grondvlak nie. Ja, en ek denk die een ding wat ons moet onthou, is dat die beweegrede vir die EFF'se vorming in 2013, was president Zuma, as president. Dit is nie meer daar nie. Nee? Hmm. So daar is eindelijk een bestaanskrisis vir die EFF oor waar pas hulle in verhouding met vooral met die ANC, want hulle primaire verwysingspunte is nog die Freedom Charter, is nog die basisse ANC dokumente of denkrichtings, en wat maak hulle eindelijk verskillend van die ANC, behalwe op goed so sê maar nationalisering, grondonteiening en sekere aspekte daarvan, maar dis nie genoeg om werkelijk een identiteit van jou eie te kan opbouw. En ek denk, dis een van die groot punte. Maar terzelfde tyd het hulle brug met die ANC totaal gebrand. Mm. En is daar nie een teruggaan moontlikheid vir hulle op die stadium nie? Goed, prof, ons het so bykie minder as 2 minute oor, maar ek wil vinnig hê dat ons moet verwys na die Zondo-kommissie, so gepraat van Zuma vroeër. Wel, ek denk die Zondo-kommissie is bezig om te wys hoekom het so belangrijk is. En dit is dat het die president Zuma nou regtig in een hoek het. En terzelfde tyd wys dit ook dat die ondersoeke wat hulle gedoen het, soos byvoorbeeld met die asbest project in die Vrystaat en ander projekte, nou SIL, Donel, jy kan hulle noem, dat dit het nou algemene kennis geword. Dit is iets wat ons volg dag tot dag op televisie. En dit beteken dat dit help, denk ek, in groot mate om president Ramaphosa sy anti-corruptie veld toch te baie sterk te ondersteun, om dit te legitimeer teenoor mense wat hulle sê, wel, dit is een politieke agenda wat bezig is om plaas te vind. Soos met Magashule, Nomvula Mokonyane, Zuma self en ander persone. So, sonder die Zondo-kommissie, denk ek, sal ons baie verder terug gewees het, in termen van anti-corruptie en die bewustheid daarvan en die geloofwaardigheid wat die anti-corruptie proces bezig is om te ontwikkel. Goed, ons gaan nou verder gesels en dalk ook dan so 'n bietjie meer fokus op internasionale nuus. Ons gaan voort met vanoggend se politieke gesprek met professor Dirk Coetzee van UNISA. Weer eens welkom, prof. Dankie. Ons het nou gesels oor die EFF, so 'n bietjie na die ANC ook verwys, maar ek wil veral vir 'n oomblik stilstaan by president Cyril Ramaphosa, want daar was onlangs redelik bespiegel oor sogenaamde strategieë om president Ramaphosa te herroep. Ja, daar is nou baie stappe wat gedoen word met die organisering van die nationale, Engels praten van National General Council, ek denk Afrikaans Nationale Algemene Raadsconferentie of soeits, wat vroeg volgende jaar, rondom februari, maart gaan plaasvind. Hulle besprekingsdokumente is nou reeds beskikbaar vir die mense wat dit wil gaan lees. Dis redelijk insiggewend, onder andere oor die nuwe kiesstelsel wat hulle in gedagte het. Maar wat ook bespiegel oor word, is oor wat daar gaan gebeur as met betrekking tot president Ramaphosa. Die Magashule groep
praat in die openbaar van dat hulle wil een motie van wantrouwe indien of hulle wil een motie laat goedkeer vir die terugtrekking van president Ramaphosa as president. Soos ek die ANC se grondwet verstaan, is dit nie moontlik nie. Hulle kan nie een sittende president op een zo'n konferensie van sy pos onthef nie. Dat is natuurlijk twee posities. Nou, hy is nie net, hy is die ANC-president aan die een kant, en zo'n konferensie kan hy eindelijk net oor die ANC-president iets sê. Dan is hy ook natuurlijk die nationale president. En dit kan net in een proces binnen die parlement kan iets ter sprake kom, soos een motie van wantrouwe of en om te ontdek van sy pos in termen van artikel 89. Mm-hmm. Nie een van hierdie, denk ek, is regtig op hierdie stadium een levensvatbare opties nie. Die feit dat hy president is in beide capaciteite, beteken dat hy, ek denk, baie bescherming het, constitutionele bescherming van beide kante, binnen die ANC, sowel as die nationale grondwet. Ja. Die mense verwys na president Mbeki en president Zuma en dat albei ontdef is van hulle poste. In albei gevalle was het terwyl hulle reeds nie meer ANC-president was nie. So dit is net, hulle is net ontdef van hulle nationale posities as nationale presidente, wat in 'n sin heel wat makkeliker was. So as die mens na alles kyk, dink ek, is dit hoogst onwaarskynlik dat so iets gaan plaasvind. En die mens moet kyk na die magsverhouding binnen die ANC en binnen die Nationaal Uitvoerende Komitee, wat nou vroeg in December weer gaan vergader. En alles wys eintlik in die teenoorgestelde richting. En dis dat president Ramaphosa sy posisie versterk binnen die ANC. En dat die Magashule groep, want ek wil nie eintlik meer verwys na president Zuma nie, hy is nie meer een faktor, regtige faktor binnen die ANC nie, een magsfaktor nie, dat hulle op die agtervoet is. So, ten spyte van die openbare spekulering oor dit alles, is my denke is in die teenoorgestelde richting. Mm. En dit is dat president Ramaphosa eindelijk in 'n sterker posisie is. Nou, prof, ek het vroeger verwys na 'n kenner wat van mening is, dat het nie net die ANC se beursie is wat seer kry in die storm nie, maar ook hulle beeld, of die party se beeld, stem prof saam met so'n stelling? In die algemeen, ja. As een mens luister na die Zondo-commissie, as een mens luister na die mense wat amper nou dageliks aangekla word vir wat in die afgelopen 10 jaar gebeur het, korrupsie en ander wandade, maar dan is daar aan die ander kant Ramaphosa. En ek dink dis die dualisme wat daar bestaan, is dat die ANC is nie, word nie gesien as een struktuur nie. Daar is die negatiewe kant van die ANC, en dit het veral geassosieer met staatskaping, met korrupsie, met president Zuma, Magashule en ander, en dan president Ramaphosa. Want wat ons gesien het weer eens met die afgelopen tussenverkiesings, is dat die ANC baie goed gedoen het. Ten spyte van dit alles, het hulle net aan 70 setels of verkiesings deelgeneem, hulle het twee verloor, en 'n paar nuwe setels bygekry. Nee. So dit is nie asof daar 'n openbare opwelling is teen die ANC en sê ons is besig om julle pak sla te gee as gevolg van die afgelope geskiedenis nie. So dis, daar is teenstrydige boodskappe wat 'n mens kry en ek, as gevolg daarvan kan 'n mens nie sê 'n algemene gevolgtrekking maak deur te sê wel die ANC is besig om te gly, om besig om steun te verloor en dat dit volgende jaar se verkiesing gaan 'n groot krisis vir die ANC wees nie. Dis nie noodwendig so nie. Ons sluit af met vanoggend se politieke gesprek met professor Dirk Coetzee van UNISA. Prof, ons het nie baie tyd oor nie, maar ons moet uitkom by internasionale politiek en ek dink ons moet vir hierdie gedeelte fokus op Amerika. Ja, ek dink dis besig om nou tot 'n punt te kom. Op die 14de Desember is die kieskollegie kom dan by mekaar om finaal die beslissing oor die uitslag van die verkiesing te bepaal en om die amptelike stemming te doen. So daar is soveel, bietjie meer as 2 weke oor. Wat ons nou begin sien is dat president Trump begin nou toegee dat hy waarskynlik die verkiesing verloor het. Hy begin nou toegang gee tot die inkomende president Joe Biden om aan die oorgangsproses te begin werk, om toegang te kry tot
die intelligentiegemeenskap tot die staatskas om geld te begin gebruik. Joe Biden het nou begin om sy eerste naam aanstellings te doen. Nog nie amptelik nie, want hulle moet nog deur die senaat uiteindelik bevestig word. Mm-hmm. Maar ons begin sien die persone wat waarskynlik sy span van die kabinet gaan wees. Wat duidelik is dat 'n groot klomp van hulle kom uit die Obama jare uit. En dat hulle, of dat hulle deel van sy personeel was, terwyl hy vise-president was. So ons begin een beeld ontwikkel van wat moontlik in die Biden-periode die geval gaan wees. Wat ons sien aan die Trump-kant is dat hy is besig die een na die ander om die hofsaake te verloor. Op staatsvlak, die verskillende staats... verkiesings word nou gesertifiseer, so dat is nie werkelijk regtig iets in die pipeline of aanduidings wat een mens kan sê, dat president Trump die moontlikheid het om soos bijvoorbeeld in 2000 om die verkiesing onbepaald te kan uitstel of dat daar onduidelikheid oor die verkiesingsuitslag gaan wees nie. Mm. So ek dink wat ons dus begin sien is dat die oorgangsproses is besig om nou momentum op te tel. En dat dit wat president Biden, as een mens om so nou al kan noem, of president in wording, mm-hmm. Wat in gedagte het. En ek denk een van die punte wat baie prominent is sy buitenlandse beleid. En dit gaan baie duidelik, is hy besig om te probeer om sy verhoudings met Europa te verbeter. Wat onduidelik gaan wees is wat hy gaan doen met Iran. Ja. En of hulle die kernooreenkomst met Iran... weer gaan probeer heronderhandel of herinstel. Klimaatsverandering is een van sy groot thema's. En ek denk daar is reeds een besluit wat een mens kan aanvaar. Dit is die richting waarin hy gaan. Ja. Is om baie meer aandag aan klimaatsverandering te gee. En dan oor China is het ook nog onduidelik. Die verhouding met China is... Wat gebeur het in die afgelope tyd en tydens die verkiesingsveld toch, is dat... beide kandidate boodskap gekry het van die Amerikaanse publiek deur te sê, wees hard op China. Nee? Ja. En moet nie probeer een Biden-regering om terug te gaan op die pad van wat president Trump gevolg het nie, en om meer agressieve verhouding met China tot stand te bring, ja. Maar terselfde tyd om die probleme wat China het met lande soos bijvoorbeeld Indië, en met ander lande om dit te probeer beter bestuur. Goed, prof, die tyd het ons ingehaal, maar baie dankie vir prof se insig, soos altyd. Dit was dan professor Dirk Coetzee van Unisa. Ons gaan groen.